Hallo julle allemaal en baie welkom bij Lillian se verjaarsdagpartytjie vandag. Ek hoop julle gaan het vreselijk baie saam met haar geniet en ek is baie blij dat ek julle deur hierdie speciale kit wat ons vir julle gestuur het kan vat vandag. Wel, soos wat julle weet, het julle elk in 'n boksie gekry en daar is ongelooflike lekker goeders binnen in die boksie wat julle kan gebruik, wat ons so saam gaan maak en dan gaan ek vir julle baie cool experimente wys tussenin wat ek hoop julle 100% gaan geniet. So, voordat ons begin, net gou ons reels. Ek weet julle sit nou daarso by die huis en julle is besig om te kyk na wat ons gaan doen en wat ek verduidelik, maar ons moet nog steeds seker maak dat ons veilig is. So, as julle kan, hier binnen in die boksie is daar so 'n handskoen, maar julle gaan hom nie nou aantrek nie, dit gaan eers vir bietjie later wees. Dan, as julle 'n skinkbord het of 'n lappie het om op te werk, dan gaan dit ook vir julle baie help, in geval julle mors, so 'n skinkbord is 'n baie goeie idee om te hê. As julle dit nie het nie, wees maar net versigtig, maar ek glo julle gaan super goed wees met wat julle doen vandag. Ek het, soos julle kan sien, ek het 'n laboratorium jas aan en Lillian het ook haar jas gekry. Lillian, jy het jou veiligheidsbrille ook binnen in jou boksie gekry, hierso is myne, en ek gaan myne aansit wanneer ek besig is om hierdie eksperimente vir julle te demonstreer. Ek het ook super dik handskoene wat ek vandag gaan gebruik en julle gaan binnenkort uitvind hoekom myne so lekker dik is. Wel, ons is net op julle te wys, ek is nou veilig en julle gaan daarom nou nie nodig hê vir al hierdie dinge nie, want julle eksperimente is daarom nie so gevaarlik soos wat ek binnen in hierdie fles het nie. Dan binnen in julle boksies, daar so is genoeg goedjies daar binnen vir julle om 3 eksperimente te kan doen. Nou, ek het nie baie reels nie, maar die enetjie is dat as ons ietsie uit die boksie uithaal, moet ons ietsie kan terugsit. Ok, so, is julle reg om te begin? Ek hoop so, hier gaan ons. So, net gou voordat ons begin, kan ek ook net vir julle sê, dat julle weet met wie julle praat, of na wie julle luister. Ek is Leandra van Split Second Science, en ek gaan julle kreatiewe wetenskaplike wees vir vandag. En ek hoop julle gaan, soos ek gesê het, dit sommer baie geniet. So hier is ons boksie nou, julle kan julle boksies vir my oopmaak en binnen in julle boksie gaan julle sien, het julle 2 sulke koppietjies. Julle moet asseblief vir my 1 van daai koppietjies uithaal, as ook 1 van die dekseltjies. Reg, dan gaan julle sien, daar so is sulke pakkies wat ek so mooi vir julle toegeplak het. Gaan ek vir julle vra om die uit te haal. So die eerste enetjie wat julle vir my gaan uithaal, is die enetjie wat lyk soos oranje suiker. So daai enetjie gaan julle vir my uithaal. Dan is daar 'n ander enetjie. Hy lyk asof hy sulke fynerige suiker het. OK, so ons gaan hom uithaal. Dan is daar nog 'n een. Hulle is so klein opgerol want ons wou nie gehad het dit moet mors nie. En die ene lyk meer asof dit soos 'n poeier is. So 'n wit poeier. Kyk, so julle kan hom vir my uithaal. En dan is daar 'n groter enetjie met wit, ook met wit poeier in. En soos wat julle dit uithaal, kan julle maar die stukkies wat is hierdie kleef band wat ons aan gesit het, afhaal. En dit is hoe dit lyk. Maar nou moet julle baie versigtig wees, want binnen in die boksie is daar nog 'n pakkie. En die pakkie het so 'n pink plakker op. Nou die pink plakker is die enetjie wat ons nie nou wil gebruik nie. So as julle nie die res van die naweek op die toilet wil sit nie, dan moet julle nie nou hierdie ene gebruik nie. Ok, so dit is die enetjie wat ons gaan gebruik, die een sonder die plakker. Reg, dan kan julle julle boksie vir my toemaak. En ek gaan net so een kant hier so sit, dat julle mooi kan sien wat ek doen. So as julle julle boksies uit die pad uit wil skuif, is dit 100% reg so. En alles wat ek doen, gaan ek op my skinkbord doen, so dat as ek mors, alles om hier op die skinkbord gemors word. So die eerste pakkie is die ene met die baie wit poeier, die een sonder die plakker, yes. So ek gaan hom daar neersit.
Dan het ek die ene keer met die gekleerde suiker, lyk het my. Gaan ek kom daar neersit. En dan het ek ene keer wat die min, hy die minste in van die klomp en het lyk soos fijn suiker. En dan die ene keer wat bietjie minder poeier in het as die heel eerste ene keer wat ek vir julle gewys het. So, hierdie eksperiment wil ek by julle weet, wat gebeur as ons baie suiker eet? So dit is 'n vraag waaraan julle kan dink terwyl ons hierdie eksperiment gaan doen. Wat gebeur met ons as ons te veel suiker eet? Reg. En ons gaan daai antwoord net nadat ons hierdie eksperiment gedoen het. So, vandag gaan ek julle leer hoe ons in 'n laboratorium proe. Nou gewoonlik mag ons nie in 'n laboratorium proe nie. Dit is 'n bietjie gevaarlik en daarso is sure en basisse en allerlei chemikalieë en goeders wat ons nie regtig wil proe nie. Want van dit is so bietjie, dit kan jou vergiftig en ja, ons wil nie in die hospitaal opeindig nie. So, aangesien ons nou bietjie kombuischemie doen, gaan ek julle leer hoe om te proe. So, hierdie bakkie, en julle almal kan julle vingers my so in die lig sit. OK. Nou ek hoop julle het julle hande gesanitise. Anders is dit net julle eie kieme wat julle nou mee te doen het. So ons gaan ons vinger vat. Ons gaan lek. Ons gaan ons vinger binnen in die koppie indruk. En dan gaan ons weer lek. OK, so dit is lek, plak, lek. En dan gaan julle aan daai kant vir my moet sê, of vir julle maatjies althans, en ek is nou nie daar om te sien nie, maar vir julle maatjies sê hoe dit proe. Reg, is julle gereed om te begin. OK. So ons eerste pakkie wat ons gaan vat, en julle mag nie vooruit proe nie, gaan hierdie pakkie wees met die poeier, met die een wat lyk soos, lyk amper soos baba poeier of soos meel. OK. So julle gaan hierdie pakkie vir my oopmaak, en alles wat binnen in hierdie pakkie is, gaan julle binnenin hierdie bakkiekie gooi. En dan kan die pakkie maar so een kant sit, hy kan ook maar hier op die skinkbord bly. En dan sodra al daai poeier binnen in jou koppietjie is, gaan jou vinger vir my opsit in die lig. Ja, so jy gaan so wag totdat almal sin in is. En julle kan my maar aan daai kant pause as ek bietjie te vinnig gaan totdat almal, ek gaan so bietjie kans gee wat hopelik almal dit dan in hulle koppies het. Reg. Nou met hierdie hand wat die vinger nie in die lig is nie, gaan julle die koppie vir my so vashou. Met hierdie vinger gaan ons proe. So, hier gaan ons, is julle reg? En lek, plak, en lek weer. Hoe proe dit vir julle? Nou, ek het al gekry, dat mense vir my sê, dit proe soos wasgoed poeier. Nou, ek wil nou weet, wie eet wasgoed poeier? Mense is verrarig. So, ek wil bietjie hoor, julle kan na die tyd vir my boodskap bestuur, en vir my laat weet wat julle gedink het, hoe hierdie poeier proe. Maar julle kan nou vir mekaar sê hoe julle dink dit proe. So, dit was nou nie so lekker gewees nie. Kom ons kyk of hierdie affære kan beter raak. Is julle gereed? Nou, kom ons vat die volgende enetjie. Dit is die enetjie wat nou lyk asof hy so bietjie suiker in het. Maar baie min. So, kom ons maak hom oop. En dan gaan ons al hierdie binnen in ons koppie ingooi. OK. So alles, en moet dit asseblief nie nou meng nie. Ons gaan net die een bestanddeel boop die ander ene gooi. En as jou bestanddeel nou binnen in jou koppie is, en hy is klaar daar binnen, wat maak ons? Vinger in die lig. OK. En 3, 2, 1, is ons reg om te lek. Hier gaan ons en lek om, plak om, en lek om weer. Jo. Hoe proe dit vir julle? Ek kan nou dink, daar's van julle wat seker nou hardloop vir 'n glas water, of julle koeldrank nader trek, of so 'n bietjie hoes, want julle het gedoog, dis suiker, en julle gaan nou lekker groot lek vat, maar toe proe dit eintlik baie suur. Yes. So, wat sê dit vir ons? Hoe sê hulle in Engels? Looks can be deceiving. Want hierdie het gelyk soos suiker,
maar het het not a tikkie geproe soos suiker nie, nê? So dit was baie suur. So ons eerste bestanddeel wat ons ingegooi het, was eintlik ons koeksoda gewees. En ons tweede bestanddeel wat ons ingegooi het nou, was ons citrus soda gewees. En citrus soda is 'n suur. En dis hoekom ons almal so gesigte so getrek het van die suurigheid. Ek dink nie daar's 'n sour home in die wêreld wat so suur is so citrus soda nie. Nou, vir ons derde bestanddeel is hierdie enetjie, die gekleurde ene. En weer eens, dit lyk soos gekleurde suiker vir my. Maar ek hoop julle vertrou my nou vir 'n derde keer, want die eerste twee was nou nie so great gewees nie. So kom ons kyk as ons al hierdie binne in ons bakkie ingooi, hoe dit gaan proe. So jy gaan ons en gooi alles in jou bakkie en sit jou bakkie so aan die kant en as jy reg is, vinger in die lig. Moet dit nog nie meng nie. Onthou, vinger in die lig. Met hierdie hand kan ons ons bakkie vashou en is jy gereed. OK. So ons kyk wie's braaf om hierdie een te proe. Gaan ons en lek hom, sit hom daarin en lek hom weer. Dit is nie sleg nie. Ek is seker van ons van julle wat dalk 'n tweede lek wil vat, nê. Lekker? Proe. Definitief baie beter. So hierdie proe nou weer bietjie soet. So ons eerste bestanddeel was half soos nie regtig bitter nie, maar so poeierige storie. En die tweede bestanddeel wat die citrus soda was, was vir ons baie suur. En hierdie ene is nou weer baie soet. So wie kan raai wat hierdie is? As jy geraai het dit is jelly, dan is jy 100% reg. Dit is jelly. Reg, dan is ons op pad na ons laaste bestanddeel toe. Nou hierdie bestanddeel, jy kan sien dit is die pakkie met die meeste wit poeier in en hom kan ons ook oopmaak. En ons gaan ook alles wat binne in hom is, binne in ons bakkie ingooi. So, hier gaan dit. Kom ons gooi alles lekker in. OK. As dit bietjie, dit hoort nie te veel te wees vir die bakkie, maar as dit so bietjie te veel is, mik maar mooi. Dan sit ons ook daai plastiekie hier so langs aan. En wat het ons gesê? As ons reg is, vinger in die lig. Oef, hierdie lyk soos 'n lekker nagereg. Is jy reg om te proe? So ons hoop dit raak net nog beter, né? Van bitter na suur na soet na ek weet nie wat die rede is nie. Kom ons kyk. En lek hom. Plak hom daar en lek hom weer. Vreeslik lekker. Nou hierdie is 'n bestanddeel wat ons gebruik. Ons meng hom met so 'n bietjie water, partykeer 'n bietjie kleursel en dan sit ons dit oor 'n koek. So wat is dit? Dit is beslis vir suursuiker. Yes, vir suursuiker. So en nou wil ek hê julle moet asseblief julle deksels vat van die bakkies en dan gaan ons hom so toemaak. En dan julle kan nie net na 'n partytjie toe kom en niks doen nie, reg? So ons gaan nou 'n bietjie oefeninge moet doen. So ek hoop julle het lekker musiek daar in die agtergrond of so, want julle gaan nou vir my 'n bietjie moet dans. So, hier is julle bakkie en ek gaan julle wys hoe ons hierdie gaan skud. So jy duim aan die onderkant, vier vingers aan die bokant en dan hou jy hom vas soos wat jy jou Big Mac burger sou vashou, né? En dan gaan ons skud en skud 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 skud. Julle kan opstaan, julle kan spring, julle kan bietjie dans en jy kan in die ronde gaan. Maar wat ook al jy doen, moenie ophou skud nie. En skud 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 skud. Nog. Hou aan, hou aan, hou aan. As jy al moeg. Wonder of daai arms al moeg raak. En skud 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 en julle kan nog steeds dans. En kom ons kyk. Dit lyk asof hy al bietjie gemeng het. Ja. Maar ons kan die oefening net vir een arm gee en nie vir die ander een nie. So, hier gaan ons. Volgende hand, duim onder, vier vingers bo, jou hom vas soos 'n Big Mac burger.
en of dit er iets wees wat jy nie graag wil hê iemand anders moet vat nie. En hier gaan ons. En skit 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 skit. Julle kan dans. En in die ronde net wat julle wil. Op en af spring, giggel, lag, want dit is lekker, ons is by 'n partytjie. En skit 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 skit. Is daai arm al so hoog soos wat die ander arm was? Ek dink so. En stop. Joe, dis harde werk. So nou, voordat ons hierdie bakkie gaan oopmaak, moet ons baie versigtig wees. Julle gaan hom vir my hier bo so moet tap. En hier aan die kant so fliek. Sodat al die poeier wat hier in die randjie sit kan loskom. Want anders as ons hom oopmaak, dis dalk 'n poeier gesig. En hoe ons hom gaan oopmaak, is as jy hom so vashou, die twee duime en stoot net die bakkie so op. Dan sê totdat hy so 'n klikgeluid maak. Daai. En dan maak ons hom oop. Reg, dan gaan ons hom hier neersit en vinger in die lig. As jy sukkel, moet jy net maar vir iemand help, vra om julle te help om dit oop te maak. En nou gaan ons weer proe. Lekkom. Trek hom in. Lekkom weer. Is dit nie lekker nie? Dit proef verskriklik lekker. Ek hoop julle hou daarvan. Dit is so 'n bietjie van 'n soet-suur kombinasie. Nou wat julle hier gemaak het sopas is julle eie sherbet. En sherbet het baie suiker in. OK. Maar nou gaan ek vra dat julle net julle bakkies weer toemaak en luister baie mooi want hierdie bakkie moet klik. So maak hom weer so toe en luister. Jy laai klik gehoor? Yes. So dit is die klik wat jy moet hoor om seker te maak jy bakkie is 100% toe. Want anders gaan hy dalk omval of dit gaan uitmors en hierdie is eintlik jou secret stash. So as mamma of pappa of iemand by julle kom en sê, "Oop, jy het nie jou bed opgemaak die week nie." So geen sweets vir jou nie. Dan sê, "Ah, it's all right. Ek het 'n secret stash." So dit bêre julle in julle boksie en julle gaan dit hou vir 'n dag wat daar nie sweets is nie. OK. So julle kan weer julle boksie vir my vat. En onthou ons het gesê, as ons ietsie gaan uithaal, moet ons ietsie terugsit. So wat ek nou wil hê julle vir my moet uithaal is hierdie poeier met die plakker op. Dan wil ek hê julle moet die ander bakkie met sy dekseltjie uithaal. En dan daai handskoen wat almal brand om aan te trek, maar nog nie nou mag aantrek nie. So daar's die handskoen. En dan is hierso in julle boksie so 'n plastiek sak. OK, so dit kom ook uit. Nou dit is alles wat ons gaan uithaal. Wat ons gaan terugsit is al ons lospapiertjies of plastiek en ons sherbet bakkie. En dan gaan ons hom oeps en ons het ook hierso binne in julle houertjie in julle boksie het julle twee botteltjies met gekleurde water. So hierso kan julle nou kies watter een julle wil hê. Dit maak regtig nie saak nie. Enige een is fyn. So ek gaan die rooie kies vir hierdie eksperiment en ek gaan die groene binne in my boksie los. En dan kan julle julle boksie weer toemaak en hom weer net so eenkant neersit. OK. So hierso is ons handskoen. Hierso is die bakkie. Daar's ons poeier en my gekleurde water. En hier is jou plastiek sakkie. So, voordat ons met hierdie gaan begin, onthou ek het vir julle 'n vraag gevra voordat ons met daai suiker te doen gehad het, die sherbet wat ons gemaak het. So wat julle daar gemaak het is julle eie sherbet en julle sal ook sien binne in julle boksie is daar so 'n klein fizzer. Nou daai fizzer kan jy later, na die partytjie as jy huis toe gaan of so, kan jy oopmaak om so lekker lek in hom binne in daai sherbet indruk en jou sherbet so eet. Maar nou wil ek eers hoor, daar's baie suiker binne in daai sherbet. En ek het gevra, wat gebeur as 'n mens baie suiker eet? Nou ek het al baie antwoorde gekry. Party sê, "Ooh, jy kan vet word. Jy kan vrot tande kry, jou tande gaan uitval, jy kan diabetes word." Allerhande sulke dinge. En dan het ek ook al die antwoord gekry van
jy kan 'n sugar rush kry. Want suiker gee ons vir ons baie energie. So gewoonlik as ons baie suiker eet, raak ons soos 'n klomp bouncy balls en ons is oralste en as daai suiker uitgewerk is, dan wil ons net sit en niks doen nie. So ek gaan vandag vir julle wys hoe lyk 'n sugar rush in 'n proefpuis. So wat ek hierso het is my proefpuis en vir hierdie eksperiment moet ek veilig wees, so ek gaan my veiligheidsbrille aansit. Dan het ek 'n chemikalie hierso, kaliumkloraat wat ek gaan gebruik en hierso het ek 'n paar jelly tots in. So ek gaan eenetjie proef. Vreeslik lekker. So daar's die jelly tots. Ek het een van hierdie lighters en ek het my wat hulle in Engels noem 'n blow torch. So ek gaan dit nou 'n bietjie gebruik en dan gaan ek vir julle wys die suiker wat in 'n jelly tot is, wat in een jelly tot is, wat se sugar rush dit 'n mens kan gee. So as julle nou alleen na hierdie video kyk, beter julle nou vir almal roep en sê hulle moet kom kyk want hierdie gaan awesome wees. Wat ek wel gedoen is, ek gaan net gou-gou my lig afsit dat julle dit baie mooi duidelik kan sien. OK. So hierso is my kaliumkloraat. Ek sit 'n bietjie daar binne ingooi. Ja, dit is nog so klein bietjie. OK. So ons gaan dit net een kant skuif en net die sweeties bietjie nader trek en dan gaan ek my blou torch aansit. Oh, maak jy 'n lekker vlammetjie. En hoekom ek dit doen is want binne in ons mage is dit baie warmer aan die binnekant as aan die buitekant. So ek wil gou hê hierdie poeiertjie moet bietjie warm word. Julle gaan ook sien wat ons noem 'n fase verandering vind plaas. So dis nou 'n poeiertjie en ons wil hê dit moet in 'n vloeistof verander. Dit moet amper soos water raak. So kom ons kyk. Daar is ons hy besig om te smelt. So hy gaan van wat ons noem 'n vaste stof na 'n vloeistof. Kom ons kyk, daar gaan ek. Hy's nou besig om lekker te smelt. Dit is kyk is alles gesmelt. Ons hou altyd 'n proefbuis weg van ons gesig af vir as ietsie uitspring of so. Daar soos hy en hier gaan dit. Daar is hy net so. So daai reaksie wat julle gesien het is die hoeveelheid suiker wat vrygestel is of wat binne in 'n jelly tot is en die hoeveelheid energie is wat daai reaksie vir is wat dit wys wat die hoeveelheid reaksie is wat ons kry. So dis die energie wat deur die suiker van een jelly tot vrygestel word. OK. So ek gaan hom nou net hierso neersit so. So as dit die hoeveelheid energie is wat een jelly tot vir jou gee. Nou dink nou net as jy 'n hele pakkie daarvan moet eet. Gaan gou my lig weer aan sit. OK, ek hoop julle het dit vreeslik baie geniet. En ek wonder net as daar so nou mamas of papas of oumas of oupas is wat nou saam gekyk het. Of hulle nou volgende keer twee keer gaan dink voordat hulle vir julle sweets gee. Ek dink al daai sweets by daai partytjie word nou sommer weggepak. So, ons tweede eksperiment. Hier gaan ons. Nou binne in hierdie eksperiment gaan ons hierdie plastieksak vat en ons gaan ons hand insit en dan kan jy jou hand sover my in die lug sit. Is almal se sakkies oop? Nou hierdie was nou net om ons sakkie oop te maak. Niks spesiaal nie, net om die sakkie oop te kry. Jy kan die sakkie nou vat en so twee keer vir my omrol dat hy so lekker staan. OK.
En dan gaan ons na hierdie poeiertjie toe wat die pink plakker op het. En ons gaan hom oopmaak. So. En dan gaan ons al hierdie poeier wat binne in hierdie pakkie is, binne in hierdie plastiek sak gooi. So ons gaan hierdie plastiek sakkie met die plakker op heeltemal leeg maak binne in die sakkie. Nou ons gaan hom ook nou net hier een kant sit. Nou gaan julle julle water vat. Maar die water, gekleurde water, moet julle baie stadig bygooi. So ons gaan so bietjie bygooi op 'n slag. So julle kan dit oopmaak. Net daar so ergens neersit. En dan gaan ons dit so bietjie ingooi. Net so bietjie. OK. En dan gaan ons hom so hou. En ons gaan hierdie terugrol. En ons gaan hierdie sakkie vashou asof jy nou net by die dierewinkel was en vir julle 'n goudvisie gekoop het. En dan gaan ons hom so bietjie masseer. Maar nou gaan ons nog so 'n bietjie bysit. So jy gaan so 'n bietjie masseer, nog 'n bietjie water bygooi en dan weer so 'n bietjie masseer. Nou ons wil dit so bietjie vir bietjie doen, want as ons te veel van die water bygooi, dan gaan dit nou bietjie te loperig wees. En dan gaan hierdie eksperiment nie doen wat hy eintlik moet doen nie. So kom ons gooi nog so 'n bietjie by. Party van julle sin sal al soos 'n slijm begin raak, andersins sal dalk nog bietjie hard wees, maar dit moenie loperig soos water wees nie. So terwyl ons dit so druk, moet dit bietjie hard wees. OK. En as ons dit los, moet dit soos 'n vloeistof begin loop. OK, so massage net hierdie dat dit so bietjie die water oralster kan deur syfer. OK. So as jy nog water oor het soos ek, is dit 100% reg. Moenie dink dat jy al die water hoef te gebruik nie. OK. Nou as daar van julle is wat dalk per ongeluk bietjie te veel water bygegooi het, die wit poeier wat ons in ons sakkie gegooi het is Mizina. In Engels cornstarch, Mizina. So as jy 'n bietjie te veel water ingegooi het, dan kan jy net daarso vir mamma of iemand vra of daar bietjie cornstarch of Mizina in die huis is en dan kan jy so bietjie bysit. Nou ek dink myne is bietjie te loperig. Ek het bietjie te veel bygesit. So ek gaan in my kas gaan kyk of ek bietjie Mizina het. En dit is hoe Mizina lyk. Kom in so 'n boksie. En dan gaan ek net 'n teelepel vat en ek gaan net so 'n teelepeltjie van dit weer bygooi. OK, en dan gaan ek my ou visie weer 'n lekker massage gee. En dan kan ek voel hy raak bietjie harder. Asai. So julle gaan nou sien as ek hierdie oorgooi in my koppie hoe dit lyk, hoe die tekstuur moet wees. As hy so half amper dikkerige loperige affære wees. Nou, daar's ons hy. En dan kan jy hele pakkie vat om so oopmaak. En met jou een hand gaan jy aan die kant van die punt vat en die ander kant gaan jy daai punt vat en dat alles so in een hoekie gaan lê. OK, en dan gaan ons hom gooi dat hy mooi binne in die bakkie inloop en jy kan sien die tekstuur van myne van hoe hy loop is nie heeltemal soos water nie. Hy's so bietjie dikker as water. OK. En dan gaan ek hom net so bietjie hier aan die kant byhelp. Julle hoef nie bekommerd te wees as julle nie alles uit julle sakkie uitkry nie. So jy kan as daar bietjie oorbly in jou sakkie, is dit 100% reg. Ons kan nie alles uitkry nie. Daar kom my bietjie nog so laaste bietjie hierso.
Okay. En so ja. So julle kan sien ek het nog so 'n bietjie hier aan die kante oor en hierso is nog 'n stukkie wat ek kan druk en so. Maar julle hoef nie bekommerd te wees as julle nie uitgekry nie. Die eksperiment sal nog steeds werk. So ek gaan hierdie sakkie ook net hier aan die een kant sit. En my botteltjie met my water toemaak sodat ons dit nie uitmors nie. Hierdie toemaak en dit so een kant sit. So. Nou, vir die groot opgewondenheid met hierdie handskoen. Ja, die hand wat jy so gelek het of die hand waarmee jy skryf, kan jy binne in hierdie handskoen insit. So trek hom so lekker aan. Elke vinger moet sy eie gaatjie hê. En dan gaan ons weer daai vinger wat ons net so gelek het en plak het, gaan ek my ophou in die lug. Nou moet julle baie mooi luister. Hierdie eksperiment, ons wil nie graag skoon maak na die tyd nie. Reg. So met hierdie eksperiment moet ons die hand wat nie die handskoen aan het nie, ons bakkie vat en hom so mooi styf vashou op die skinkbord of op die tafel waar jy werk. En whatever you do, don't let go. Is hulle reg? So hierdie hand moet die bakkie vashou en hierdie bakkie mag nie van hierdie skinkbord of van die tafel af opgelig word nie. Hierdie vinger gaan ons vat en ons gaan hom hier binne in hierdie vloeistof indruk. Nou as jy jou vinger so begin indruk, né, dan voel jy hoe alles so half pad gee van jou vinger af. En dan gaan ons daai vinger druk tot op die onderkant van hierdie bakkie. En dan gaan ons vinger daar hou vir so 3 tellings. Nou, onthou, hierdie hand moet die bak vashou, moet die bakkie vashou. Dan gaan ek tel 1, 2 en op 3, nê, gaan jy hierdie vinger van jy uitruk. Jy gaan jou vinger so uitruk, maar onthou hom vas te hou. Want anders as jy hom uitruk, gaan dit net van hierdie storie oralster wees. Maar ons wil nie dit hê nie. En dan, sodra ons dit klaar gedoen het, gaan ek vir julle sê presies wat julle gemaak het. Is julle reg? Hier gaan ons. En 1, 2 en 3. Daar voel jy. Hierdie bly my vinger terugtrek. Is dit cool? So dit is nie slime nie. Hierdie is baie baie cooler as slime. Nou wat julle kan doen is, julle kan so dit pouk. So hou aan om hom so te pouk, so druk, onthou hom vas te hou. En as jy so druk, hoe meer jy so druk, hoe harder word dit. Hazai, jy kan so hard druk en dit word al hoe harder. Nou ek lig myne op want ek wil vir julle probeer wys hoe dit lyk. Julle sinne moet daar bly. OK. Dan gaan ek 'n bord vat sommer hierso. Net om vir julle te demonstreer. Nou hierdie moet julle asseblief nie nou doen nie. Hierdie moet julle gaan doen as julle by julle eie huis is en so aan. So as ek hierdie nou so druk en hy loop so uit, hoe meer ek met dit speel, hoe harder word dit. So dit loop nie uit my hand uit nie. Dit bly lekker hard. En julle sien, dit bly lekker hard en terwyl ek speel mors ek niks regtig nie, maar sodra ek dit los, begin dit weer te loop. Nou hierdie wat julle nou hier gemaak het, is wat ons noem oobleck. Oobleck is in Engels noem hulle dit 'n non-Newtonian fluid. OK? Wat beteken dat hoe meer jy met dit speel, hoe meer jy krag op dit uitoefen, hoe meer word dit soos 'n soliede voorwerp of so. Okay? It becomes a solid. So dit word hard. En sodra jy dit los en nie meer daai krag op dit uitoefen nie, dan is dit soos 'n vloeistof, dan raak dit so loperig. Okay, so daar oefen ek nou 'n krag op dit uit en dit word hard. As ek dit los, kan my vinger ingaan tot onder en dan word dit soos 'n vloeistof. En as jy vinnig uittrek, is dit ook 'n krag wat op dit uitgeoefen word. En dis hoekom dit jou vinger terugsuig. So, ons kan ons handskoen uittrek, jy vat hom van onderkant af boontoe
trek hom mooi uit, laat die oeblek wat nog aan hom vaszit aan die binnenkant bly. En jylle kan met hierdie speel, by die huis of so, sonder dat jy handskoen aan het. So, dit is nie 'n moed dat jy handskoen moet aan het nie. En dan gaan ons gou ons bakkies toemaak, en hierdie bakkie moet ook klik, want anders gaan ons oeblek oral sê. En daar gaan hy, luister vir my klik. Oeh, hy wil nou nie klik en daar gaan hy. My klik gehoor? Yes! Kijk, is my oeblek. Nou, gaan ons weer ons boksie vat. En onthou, as ons ietsie uithaal, moet ons ietsie terugsit. So, wat gaan ons nou uithaal? Hierso is olie. So, hy is so'n botteltje met olie in. Dan is daar nog een botteltje met gekleerde water, so ons kan hom nou uithaal. En dan is daar so'n pakkie met een pilletje in, een tablet. Ons kan hom uithaal. En onthou nou moet ons iets terugsit, so ons gaan ons oeblek terugsit. Ons gaan al ons plastiek in ons handskoen terugsit. En ons gaan ons botteltje, of hy leeg is en of hy nog water in het, kan ons ook terugsit. En dan kan ons hierdie boks toemaak, en ek gaan hom weer hier een kant neersit. So, wat ons nou hier so het, is ons lava lamp. So, die lava lamp het so'n bietjie olie in, die bottel het olie in, en hier so het ons een hele botteltje vol gekleerde water. So jylle kan hierdie vat oopmaak en vir my alles, al hierdie gekleerde water, binnen in die olie ingooi. So daar gaan het en kyk hoe mooi val het in. Daar is al die gekleerde water in. Hoe mooi lyk dit. Nou, jylle gaan sien, hier is nog spasie hierbo. Dit is vir as jylle later nog bykie olie wil bysit, of as jylle nog gekleerde water wil bysit, om jylle kleerdal so bykie te verander of so, dan is daar plek dat jylle hom weer kan optop. Nou, binnen in hierdie pakkie, so hierdie olielampie gaan ons nou net hier so los, ons gaan nou nie weer aan hom vat en hom rond beweeg, maar net of val hy om, maar binnen in hierdie pakkie het ons een bruistablet. Nou, een bruistablet is soos jou vitamine C tablet, sodra ons hierdie tablette binnen in water sê, dan maak ons so, ne? Nou, hierdie gee mama hulle gewone vir ons, en sê, kom, het is nou siek word tyd, het is nou winter, allemaal kry verkoue, kom drink jou vitamines. Dan sê jy, het is reg, ek sal my vitamines drink, maar in ruil soek ek een bruistablet. En as jy het bruistablet moet drink, dan sê jy, is reg, ek sal hierdie een drink, maar ek soek twee, want ek soek nog een van my lava lamp. Nou, jylle kan sien, hierdie bruistablet is bykie te groot, hy gaan nou nie hier inpas nie. So wat jylle moet doen is, jylle moet hom net so vat en hom so breek in die helfte, hy behoort makkelijk te breek, en dan gaan ek hierdie twee stikkies binnen in my lampie ingooi, en dit is dan veronderstel om my lampie te laat begin werk. Een mens kan ook sout gebruik, dit kan ook werk, so kom ons kyk hoe dit werk. En hierdie ook, as een van die stikkies nog te groot is, dan breek jy vir hom weer. Ok, daar is hy, en hier gaan ons. Daar is die eerste eniekie, en hier so is die tweede ene. En kom ons kyk of hy begin bruis. Daar kan jy sien, daar is een paar borrelkies wat bezig is om op te kom. Ok, hier aan die kant kan jylle sien, daar is hy bezig om te werk en sy ding te begin doen. Wat jylle kan doen, is jylle kan jylle cellfone vat, of mama of papa of wie ook al daar by jylle is, die cellfone, sê vir hulle, hulle moet die flitslig aansit, en dan kan jylle die flitslig vat en het onder jylle lampie aansit. En dan kan jylle sien hoe lekker dit werk. Ek het nie nou een lampie hier so nie. Ek moes kyk of dit met hierdie eniekie. Nee, hy is nie lig genoeg nie. Maar jylle kan jylle cellfone onder sit, en dan sê jylle sien hoe mooi dit kan werk. En daar begin hy nou lekker aan die gang te kom. Ons kan ook die botteltjie bykie later toemaak, en dan kan jy hom lekker skit, en dan gaan die gekleerde water in die olie meng,
En zodra dit gemeng het, dan kan jullie dit los en na rukkie gaan het weer skei. En as jullie dit gemeng het, kan jullie sien dit is asof daar sulke verskietende sterretjies is wanneer dit meng. Kyk, so ek gaan my lava lampie nou net hier een kant sit, sodat ek julle laaste experiment vir julle kan demonstreer. So hy kan nou aangaan daarso en hier is ons laaste experiment. Nou ek het hier so 3 ballonne en ek gaan hulle gou opblaas. Oké, okay. Ballon nummer 1. Oké, okay. Dan ballon nummer 2. So, as jylle jylle hande vat en jylle maak so, voel het vir jylle warm of koud? Dit voel warm, ja, nou, ons asem lucht uit en ons asem lucht in, en die lucht wat ons uitasem is warm, nee? Nou, warm lucht, wanneer ons warm lucht soos nou binnen in hierdie ballon in blaas, dan begin hierdie deeltjies so teen mekaar te druk en hulle het baie energie soos wat in daai proefbuis was so 'n bietjie vroeër, né? En hulle druk oral aan die kante en dis hoekom hierdie ballon opblaas. En dan as ek nou hierdie ballon wil krimp, hoe sal ek dit doen? Baie kan sê, "O, maar ons kan hom bars." Kan ons hom bars? Ja, ons kan hom bars. OK, maar dan kan ek hom nie weer gebruik nie. OK? So hierso die ander ding is, ons kan probeer om hierdie knoop los te maak, maar dit gaan my bietjie lang vat. So, dit gaan bietjie moeilik wees. Ons kan 'n gaatjie probeer indruk. Ag, ons 'n paar goeders wat ons kan doen. Maar ons wil graag iets doen, sodat as ek hom krimp, dat ek hom later weer kan gebruik. So, daar reg om te sien hoe ek dit gaan doen. OK, so vir hierdie eksperiment het ek weer my veiligheidsbrille nodig. En ek het my verskriklike druk handskoene nodig. Kusin, hierdie handskoene was al deur baie gewees. En dan het ek 'n maatjie vir ons genooi vandag. Nou hierdie is my verjaarsdag maatjie. En het julle al gehoor van die bekende beroemde vloeibare stikstof? So hierdie is my vriendin vloeibare stikstof. En stikstof is, as jylle nou met die periodieke tabel begin werk, nommer 7 op die, want ek het my vingers reg kry, so, nommer 7 op die periodieke tabel. Nou, stikstof is ongelooflik koud. Stikstof het 'n kookpunt by kamertemperatuur van -195 grade. So, ek hoop jylle wiskunde is baie goed, anders moet jylle maar vir iemand vir julle wiskunde meneer of juffrou gaan vra om vir julle te verduidelik hoe koud minus, en onthou die minus, 195 grade is. Nou, wanneer ek met vloeibare stikstof speel, is dit verskriklik lekker, want sy maak haarself skoon, sy los nie 'n gemors nie, dit is amazing. Nou, omdat sy so koud is en ons warm lug in ons ballon het, wat gebeur? Die koue laat hierdie warm lig die deeltjies begin koud kry en hulle begin al hoe nader aan mekaar te beweeg. So soos op 'n warm dag, sy sê vir jou maatjie, ag nee, staan net daar, moenie in my spys wees nie, ek kry warm. Maar op 'n koue dag, dan sê jy, hoor hierso, kom bietjie nader, kan ek daai kombersie met jou deel. Dan sit julle sommer so styf teen mekaar. Nou dieselfde met die deeltjies binne in die ballon. So lank as wat hulle warm is, beweeg hulle van mekaar af. Maar sodra hulle gaan afkoel, gaan hulle begin nader beweeg aan mekaar en dan gaan my ballon krimp. So kom ek wys vir julle, dit is nie kulkunsies nie, dit is regte wetenskap. So hier gaan ek. Kom ons gooi dit hier oor. Daar begin sy met ons gesels.
En daar krimp die ballon. Hoe vinnig begin daai deeltjies koud kry? Okay, en dan gaan ons die tweede ballon vat om julle te wys. Dit is nie kultensies nie, is 'n regte wetenskap. En daar gaan die tweede ballon ook. Kom ek wys vir julle net hoe baie hierdie ballonne gekrimp het. Amper so plat soos 'n pannekoek. Nou as ek hulle weer wil opblaas, onthou ek het gesê ek wil dit gebruik sodat ek dit weer kan gebruik. Al wat ons moet hitte vir dit gee. En hoe doen ons dit met ons warm asem? En daar is my ballon weer terug na gewone ballon. En julle kan sien hierso begin sy bietjie kook. Oh, haal hierdie enetjie uit en hierdie ballon ook weer terug na 'n gewone ballon toe. Ek gaan dit ook nou net daar een kant sit en dan gaan ek sommer hierso kyk of ek 'n lekker glas hier kan uitkry sodat ek vir julle kan wys hoe koud sy is en hoe sy kan kook en borrel. Kyk net hoe borrel sy. Is dit nie amazing nie? En dan kan ek byvoorbeeld, ek gaan sommer een van my plantblaartjies hierso leen, wat so half dood is amper. Ek moet hulle trim in elk geval. So kan julle sien, hierso het ek 'n blaartjie, okay, hy is nou amper dood, maar hy is nog steeds sag. So, om vir julle te wys hoe koud vloeibare stikstof is, gaan ek hierdie blaartjie binne in die water, gaan ek binne in die stikstof insit en ons gebruik hierdie handskoene, want dit is ongelooflik koud. As jou vinger insit en uithaal en jy klap vir hom so, dan kan hy breek. So, hierso gaan die blaartjie in en ons hoef dit nie eers lank daar te hou nie. So, as hom uithaal, gevries en kyk hoe breek dit, soos glas. Ok, en daar so het hy nou gebreek. So julle, ek hoop julle het dit verskriklik geniet. Baie geluk aan Lillian met jou verjaarsdag. Ek hoop jy het 'n fantastiese dag en dat jy vreeslik lekker saam met jou maatjies gaan kuier. En ek hoop jy het al hierdie eksperimente geniet. En hierso, cheers op jou verjaarsdag. Mag dit vir jou 'n geseënde jaar wees wat voorlê. Geniet die res van julle partytjie. Lekker dag julle. Bye.